Ons koning Jesus, die offerlam van God. Koning Jesus, bewerker van ons nieuwe rood. Gezalfde van ons God. Goeiedag, het is heerlijk om weer vandaag samen met die tijd te spanderen. Ons het verlede week gepraat oor hierdie idee van gebedstrijders. En ek is erg opgewonden dat van julle al reeds begin aansluit daarbij. En as jy glad nie weet waarvan ek praat nie, gaan luister asseblief na verlede weekse diens. En daar is nog tyd. As jy die Here jy roep om deel te word daarvan, laat weet my. En weet asseblief, as jy deel is van my groep, bid ek elke dag vir jy. Dat ons kan sterk staan en dat ons nie sal uitval nie, maar dat ons sal aanhou opstaan dageliks in gebed. En vir die Here, na die Here toe uitroep om van ons tot hulp te wees. Kom ons gaan na die Here toe in gebed. Heere, leer my u weg en lei my op een gelijk pad van wie my vijanden. Geef my nie oor aan die begeertes van my teestanders nie, want valse getuienis het teen my opgestaan en hy wat geweld uitblaas. O, as ek nie gegloe het, dat ek die goedheid van die Heere sal sien in die land van die levendes nie. Wag op die Heere, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Heere. Hemelse Vader, dit is kom ons vandag Jesus. Ons wil op u wag. Ons wil in stilte by u voete kom sit en al ons laste, al ons swaarhede op van ons skouers afhaal en dit net voor u neer. Sit Here in gebed kom en sê Here, hier is waarmee ons sukkel. Hier is wat regtig 'n las is wat baie keer te swaar voel. En so Here, ons wil kom en hoe wonderlik om te weet dat u ons nie gaan ignoreer. Hoe wonderlik om te weet dat elke gebed wat ons sê, word door u gehoor. En elke ding wat vir ons vra, antwoord u op die regte tyd en op die regte manier. O Hemelse Vader, dankie dat u so wonderlike God is. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen. Ons is weer vandag terug in ons reeks oor ontmoetings met Jesus. En ons vandag ontmoet ons 'n man met 'n probleem. 'N probleem wat ek dink baie van ons ook dalk mee kan sukkel. En dit is 'n geloof wat sukkel. 'N geloof wat sukkel. Dis daai strueling aan die binnenkant waar aan die een kant glo jy die Bybel. Aan die een kant lees jy al hierdie dinge oor God en jy glo dit. Jy weet hy is goed. Jy weet hy is almagtig. Jy weet hy doen goeie ding vir sy kinders. Maar in dieselfde jy is daar 'n kant wat sê ja, maar is hy goed vir my? Gaan hy almagtig wees as ek my probleme na hom te bring? Gaan hy regtig optree as ek my hart voor hom kom neersit? En dit is, kan mys amper een wat as geloof noem. Ek glo in die Here en ek weet ek gaan vir my sorg, maar wat as hierdie ding gebeur? Ek weet die Here voorsien, maar wat as ek my werk verloor? Ek weet die Here het 'n goeie toekoms vir my, maar wat as ek my man of my vrou verloor of my kind? Wat as my kinders slegte keuse maak? En so vandag gaan ons sien hoe hierdie man met 'n absolute eerlikheid wat regtig wonderlik is, voor die Here kom neerval en sê, Here, ek glo, maar help my ongeloof. Help hierdie deel van my wat nie by die res van my is nie. Help hierdie deel wat nog sê, ja, maar wat? Kan ek regtig die Here vertrou vir my omstandighede? En so mag hierdie persoon se ontmoeting jou ook inspireer om voor die Here neer te val as jy moet groei in jou geloof. En so, kom ons maak ons Bybels oop by Markus 9, van vers 17 tot 27. En vanoggend gaan Neil vir ons lees, en kom ons bid voor ons saam lees. Ja, Hemelse Vader, dankie dat ons die Bybel kan oopmaak, en om te weet, alles wat hier neergeskryf is, is vir ons hulp. Elke ontmoeting wat u gehad het, elke opdrag wat u gegee het, elke brief wat geskryf is, elke gedig in psalms, alles is daar om ons te help om u te sien. Om ons te help om te verstaan hoe ons u moet ontmoet, Here, hoe ons u moet volg. En so help ons om vandag met daardie oë te lees, dat hierdie oë is wat, laat ons lees met oë wat sê, Here, wat wil u moet ek doen? Here, help. Help my in my ongeloof. En dankie Here dat u daardie gebed sal antwoord. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen. Een uit die skare het hom geantwoord, Meester, ek het my seun na u gebring. Hy het 'n gees in hom wat hom stom maak.
Elke keer als die geest hom gryp, gooi hom neer. Die seun kry dan skuim om sy mond, kners op sy tande en kry stuiptrekkings. Ek het die disippels gevra om die geest uit te dryf, maar hulle kon nie. Toe antwoord hy hulle, o ongelowige geslag, hoe lank moet ek nog by julle bly? Hoe lank moet ek julle nog verdra? Bring hom na my toe. Hulle die seun na hom gebring. Toe die geest Jesus sien, laat hy die seun dadelik stuiptrekkings kry. Hy het op die grond geval en rondgerol met skuim om sy mond. Jesus het die pa gevra, hoe lank gebeur het al met hom? Hy het geantwoord, van kleins af. Baie keer het die geest homself in die vuur en in die water gegooi om hom dood te maak. Maar as hy iets kan doen, ontferm hy oor ons en help ons. Jesus vra hom toe, as hy kan, alle dinge is moontlik vir iemand wat glo. Onmiddellik roep die pa van die seun uit, ek glo, kom my ongeloof te hulp. Toe Jesus sien dat die skare saamdrom, het hy die onrein geest bestraf en vir hom gesê, stom en dowe geest, ek beveel jou, gaan uit hom uit, jy moet nooit weer in hom inkom nie. Die geest het toe geskreeuw en die seun baie stuiptrekkings laat kry en uit hom uitgegaan. Die seun het soos 'n dooie geword, soos baie mense gesê het, hy het gesterf. Jesus het egter sy hand gevat, om hom gehelp en hy het opgestaan. So hier het ons vandag weer 'n persoon wat met 'n demoon besete was. 'N Jong man, wat van kindsdae af beset was deur hierdie demoon. En dit is vir my nogal skokkend om dit te besef. Om te besef dat tot kinders demoon in hulle kan hê. En dit maak eintlik sin as ons daaroor nadink, want kinders kan gered word. So net soos 'n kind God kan aanvaar, kan 'n kind ook God verwerp. En 'n demoon kan huis maak binne in hom. En soos ons in 'n vroeëre preek gesê het, hierdie verhale, hierdie gebeurtenisse in die Bybel is ware demoonbesettings. Daar's te veel mense wat nou te slim geword het vir die Bybel, wat sê, ja, maar hulle het nie verstaan nie. Hulle was nie so slim so ons nie, so hulle het na hierdie geestestoestande gekyk of epilepsie en dan het hulle nou maar demoon genoem. Dit is nie waar nie. Daar is soveel dinge in hierdie teks wat vir ons wys, hierdie is ware demoonbesetting. Epilepsie probeer jou nie doodmaak nie. Epilepsie gooi jou nie in die rivier of gooi jou nie in die vuur om jou te probeer doodmaak nie. Jesus het self gesê hierdie is 'n bose gees. As ons nie meer vir Jesus gaan glo nie, wie kan ons glo? En epilepsie kom nie uit met 'n geskreeuery uit iemand wat nie kan praat nie. Wat ons hiermee te doen het, is demoonbesetting. Nou, hierdie ander dinge bestaan. Epilepsie bestaan natuurlik. Geestesversteurings bestaan natuurlik. En baie van die simptome daarvan lyk soos demoonbesetting. Maar ons moet verstaan wat die verskil is. En dat ons hulle op die regte manier hanteer. Moenie probeer 'n demoon uitjaag uit 'n persoon wat epilepsie het nie. En moenie epilepsiepille gee vir iemand wat 'n demoon het nie. So, hier is hierdie pa en wat voor die Here kom neerval oor sy seun. En ons kan sy moedeloosheid sien. Hoeveel jare hy al hierdie swaar las moes gedra het. En hy vertel Jesus van sy probleme. Hy vertel Jesus van sy seun. En dan sê hy hierdie woorde in vers 22. Maar as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons. Kan jy sien hoe sy ongeloof hom oorweldig? Hy weet Jesus is magtig. Maar hy kyk na homself en hy sê, ek weet nie of u magtig gaan wees in my situasie. Op 'n vlak verstaan ek, jy kan enigiets doen, maar 'n deel van my sê, jy kan dit nie vir my doen nie. Sukkel jy daarmee? Hierdie teoretiese kennis oor God, maar as dit by jou lewe kom, dan hang daar hierdie groot vraagteken, of God regtig gaan intree in jou lewe. En so Jesus vat hom aan oor hierdie ongeloof, oor hierdie moedverlore ongeloof wat hy het, en in vers 23 lees ons, Jesus vra hom toe, as jy kan, alle dinge is moontlik vir iemand wat glo. Alle dinge is moontlik vir iemand wat glo. Nou daar het ons 'n fantastiese sin wat so uit konteks gehaal kan word en uit konteks gehaal word deur baie valse profete om hulle skape te kry om hulle te volg. Wat bedoel daardie sin? Dis amper soos die storie wat gehoor het van die twee Afrikaner seuns
wat met mekaar praat, en die een sê vir die ander, weet ek het hierdie fantastische boek gelees, wat gesê het, jy kan enig iets doen, jy kan die voor net te droom, en jy moet net visualiseer, en jy moet net vir die hele al vertel wat jy wil hê, en wat ook al jy droom kan jy kry. En die ander Afrikaner sê naam, kyk naam en sê, enig iets? Wel, dan wil ek die eerste swart president van Amerika wees. Nou, daar is baie probleme met daardie stelling, wat maak dat dit nie kan gebeur. Maar ongelukkig, kyk baie mense aan hierdie vers ook so, om te sê, hierdie vers sê, ek kan enig iets doen, solank ek net glo. So, jy kan te veel in hierdie vers in lees. Maar ons moet onthou, jy kan ook te min in hierdie vers in lees. Jy kan te veel in hierdie vers in lees, deur geloof as hierdie stof te sien, hierdie kracht, wat ek by mekaar kan maak, en solang ek net genoeg by mekaar gemaakt het, dan kan ek enig iets laat gebeur. Wat ook al ek wil hê moet gebeur, sal gebeur. Die Bybel leer vir ons, dis nie waar nie. Die Bybel het te veel voorbeelde van mense wat in geloof kom en regtig iets wil hê, en God sê, nee, gaan dit nie vir jou gee nie. En Paulus is 'n goeie voorbeeld. Paulus kom met sy doring en sy vlees. Paulus was 'n man van geloof, en hy vra 3 keer vir die Heer, asseblief vat dit weg. Heere sê, nee, ek weet jy kom in geloof, maar hierdie is nie een ding wat ek gaan wegvat nie, want is goed vir jou om hierdie ding te hê. So, om te daardie reël te leer, lees wat sê, enigiets is moontlik vir iemand wat glo, en om te beteken, ek kan doen net wat ek wil, is om het verkeerd te verstaan. Maar soos ek gesê het, ons kan ook te min daarin lees. Ons kan het lees en het net helemaal ignoreer, en sê, wel, die lewe is maar net wat het is. Wat oor jou pad kom, is wat oor jou pad kom, en dis nou maar net so, jy moet nou maar net aanvaar, jy gaan dit nie verander nie, niks gaan dit verander nie, dit is maar net so. Dis amper meer verkeerd as die eerste ene, want dit ignoreer God. Dit ignoreer God sy uitnodiging aan ons, om na hom toe te kom, en te vra so dat hy dinge kan verander. God antwoord gebed. God doen wonderbaarlike dinge wat mens nie kan verstaan nie, in antwoord op gebed. So wat is die waarheid dan? Wat is die waarheid tussen om te veel te lees en te min te lees? Wat by die Here bedoel toe hy sê, alles dinge is moontlik vir iemand wat glo? Wel, kom ons kyk na die konteks. Waarvoor het hierdie pa gevra? Kom ons kyk weer daar so, dit sê, maar as hy iets kan doen, ontferm hy oor my ons en help ons. Dis waarvoor hy vra. Here, as hy kan ontferm oor ons, doen dit asseblief. As hy kan, help ons asseblief. So wanneer Jesus kom en hy sê, alles is moontlik, dan verwys hy daarna. Hy sê, ontferming en hulp is altyd moontlik vir die wat na die Here toe kom in geloof. Jy gaan nooit in geloof na die Here toe kom en sê, Here, dit gaan moeilik met my. Ontferm oor my asseblief, dat die Here gaan sê, nee, dankie, ek stel nie belang nie. Ek het belangriker ding om vandag te doen. Ontferming is altyd moontlik vir die wat geloof. En jy kan ook nie na die Here toe kom en sê, Here, help my asseblief. En die Here gaan sê, nee, sort jouself uit. Ek gaan jou nie help nie. God se ontferming en God se hulp is altyd, altyd beskikbaar vir die wat na hom uitroep. Nou moet ons besef, daardie hulp gaan dalk nie wees vir wat ons vra nie. God gee nie altyd vir wat ons vra nie. Hy gee partykeer anders en dan is dit altyd beter. Ons verstaan nie die lewe nie. Ons sien nie die groot prentjie nie. So ons vra partytjie vir dinge wat ons dink goed is, maar wat in die groot prentjie nie goed is nie. En so dan sê die Heer, nee, ek gaan dit nie vir jou gee nie. Ek weet nie of jy al gehoor het van Joni Erickson Tara nie. Maar Joni Erickson Tara was 'n dame wat as 'n jong meisie 'n ongeluk gehad het en toe sy ingeduik het in die water en sy het haar nek gebreek en sy was in 'n rolstoel en sy is nog steeds in 'n rolstoel. En Johnny Erickson Tara in die begin baie vir God gebid, maar Here, asseblief kry my uit hierdie rolstoel uit. Sy was 'n kind van God wat uitgeroep het na Vader vir hulp, om te sê, Here, help my asseblief. Nou, as jy ooit 'n kans kry, gaan kyk video's van Johnny Erickson Tara of lees van haar boeke, om te sien hoe sy tot die besef gekom het, om te weet, maar God antwoord my gebed in 'n betere manier, en dit is om my in hierdie rolstoel te hou. Want solank ek in hierdie rolstoel hou, is ek nader aan hom, is ek 'n instrument in sy hand, bereik hy my meer, en bereik hy meer mense deur my. En so, toe sy uitgeroep het na God, het hy hom oor haar ontferm verseker.
Het hy haar tot hulp gebring? Ja. Maar op maniere wat sy nooit vooraf kon gesien het nie. Sy het 'n spreekbuis geword wat soveel mense verander het as gevolg van haar omstandighede. So na Jesus dit vir die man sê, dan lees ons hierdie hartverskeurende eerlike smeek. Onmiddellik roep die pa van die seun uit, ek glo, kom my ongeloof te hulp. So, hy hoor Jesus sê, ontferming is moontlik, hulp is moontlik, en hy sê, Here, ek glo dat U 'n God van ontferming is. Ek glo dat U 'n God van hulp is, maar help my ongeloof wat sê, hy gaan dit nie vir jou doen nie. God gaan dit nie, hy doen dit vir ander mense, maar hy gaan dit nie vir jou doen nie. Wat 'n eerlike manier om voor die Here neer te val. En hier kan ons leer hoe om ons geloof te groei. Ons moet begin soos hierdie persoon en besef wanneer ons geloof swak is. En dat die Here kom en vra. Here vra vir ons, ag Here help ons asseblief met hierdie ongeloof. Maar hierdie ontmoeting leer ons ook oor die proses wat die Here baie keer gebruik om ons geloof te groei. Wat doen die Here om hierdie swak geloof van ons sterker te maak? Die Here laat probleme in ons lewens toe. Dis die eerste tree. Ons het 'n keuse oor hoe ons lewe wil hê. En die Here sê, ja, maar as jy daai lewe gaan lewe, gaan jy nie op my vertrou nie. Jy gaan my op 'n afstand dien. So ek gaan probleme in jou lewe toelaat. En dan gaan ek jou hok bietjie begin skud. Om te kyk, maar wat gaan regtig aan in jou hart? Wat gaan regtig aan in jou lewe? En dis wat met hierdie man gebeur het. Skielik is sy prentjie van wat familie moet wees, heeltemal omver gegooi. En so wat doen hy? Hy roep uit na die Here toe. En hoe antwoord die Here? Die Here kom en hy maak sy seun beter. Hy jaag daai demoon uit. Hy bring hierdie seun tot 'n perfekte plek waar hy weer terug kan wees by sy pa en 'n goeie familie kan wees. Daardie man het weggestap met sterker geloof as gevolg van die moeilike omstandighede wat hy beleef het. Daardie man se geloof sou nooit so sterk gewees het as hy nie hierdeur gegaan het nie. En so dit ons moet vir ons ook besef. As ons sukkel met geloof, kyk na jou lewe. Kyk na die probleme in jou lewe en vra, is die Here dalk besig om my te leer? Ek vertrou nie regtig op hom nie. Ek probeer op myself vertrou. En dan vat hy hierdie dinge weg waar ek op altyd vertrou het, my werk, my pensioen, my inkomste om kontrakte te kry. Al hierdie dinge wat nog altyd my aan die gang gehou het, droog nou skielik op. En dit dwing my om na die Here toe kom en sê, Here, ek glo U kan help, maar ek sukkel op die oomblik. Ek sukkel om te glo dat U my gaan help. Help asseblief. En dan gaan jy sien dat die Here gaan intree op sy perfekte tyd, op sy perfekte manier, om U te help om te groei in geloof, om U te help om nader aan Hom te kom. So, in gevolgtrekking, sukkel U met hierdie wat as geloof. U is 'n kind van die Here, maar U het al hierdie wat as vrae in die agterkop. Ja, dit gaan vandag goed, maar wat as my pensioen nie meer môre uitbetaal nie? Wat as my kinders môre kom en sê, hulle is nie meer Christen nie? Wat as ek my huis verloor? En hierdie is vrese wat in die hart is. Nou, ons moet by daai punt kom wat ons sê, Here, ek vertrou U, maak nie saak wat gebeur nie. En dit gebeur partykeer net as ons deur moeilike dinge reeds gegaan het, waar ons kon gesien het dat ons op die Here kan vertrou. So moenie die moeilike tye in jou lewe mors nie. Moenie skop en skree en te kere gaan en dit gaan verby en jy het niks daaruit geleer nie. Kyk na die moeilike tye in jou lewe en sê, wat is die Here besig om in my hart te doen? Wat is hy besig om met my geloof te doen? En groei in jou geloof deur te sien hoe die Here hom oor jou ontferm en hoe die Here vir jou tot hulp kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons met ongeloof na U toe kan kom. Dat ons nie weg te kry by skaamte, omdat ons voel, maar ek is nie daar waar ek moet wees nie. Here, help ons om soos hierdie man te wees, om voor U neer te val en te sê, Here, ek wil daar wees, waar enigiets met my in die lewe kan gebeur en ek nog steeds sterk staan, maar ek is nie daar nie. Bring my asseblief daar. Here, dankie dat U 'n God van genade is, God van liefde. Dankie vir hierdie wonderlike belofte, dat ontferming altyd beskikbaar is. Dat U hulp altyd beskikbaar is.
vir die wat kom in geloof en tot die bid. So Heer, ek wil vandag bid vir jy, allemaal wat my hierdie boodskap luister. Heer, om te verstaan wat ware geloof is. Heer, ek wil kom as, en vraag as daar mense is wat na hierdie boodskap luister, wat deel is van een traditionele christenskap, wat deel is van een dooie religie. Heer, dat jy hulle hart ook sal skud, om te sê, is jy regtig my kind? Heer, as hulle dan moet, bring hulle op hulle knieën, so dat hulle kan opkyk en sê, maar God, jy is nie my God nie, maar ek wil jy moet my God wees. Ek is 'n sondaar. Heer, vergewe my, maak my nuut. Heer, is regtig my wens, dat jy die boodskap van my, wat partykeer so nutteloos voel, sal gebruik om mense te bereik, en ek weet ek kan dit vra, want is jy woord wat krachtig is, nie my woord nie. So Heer, gebruik jy woord, gebruik jy vers in die Bybel, oor die manse lewe, om mense te bereik, met die goeie nuus, dat jy goed is. Ons bid het alles in die wonderlike naam. Amen. Ons Koning Jesus, die offerlam van God, Koning Jesus, bewerker van ons nieuwe rood, gesalfde van ons God.